So hierdie jaar het die reën vroeg begin en die dinge hardloop. En dit is seker maar tyd om te begin dink aan volgende jaar se oes, nê. Okay, so eerste ding is, kan jy 'n ordentlike SIF opsit en laat jy 'n ordentlike ROI kry op die einde van die dag? Ek is hier by Union Engineering vandag. Johan gaan my bietjie deurvat. Net gou weer daai gravitasie SIF van hulle deurwerk. En dan het hulle ook 'n baie cool auger hierso. Nee, jy 'n graandamme en jy weet daai silo sakke en bankers en al daai goeters. Kyk 'n bietjie hierso. Daai is nogal blerry oulik. Okay, so kom ons luister. Kyk hier by die fabriek. Wys ons julle 'n paar dinge. Johan, hoe lyk dit? Joepie, goed met jou. Nee, wat doodstil rustig. Dis mooi. Ek sien hier by julle dit gaan nou lekker rustig hierso. Dis nie nou die tyd wat die ouens stroop. Ek stel dit so, nê. Ja, kyk nee, ons verstaan die ouens is nou op hulle lande besig. Ek het nou vir jou so vinnig genoem, ek het gister 'n lang draai gery en ek het gesukkel om 'n boer by sy huis te kry. So die ouens is nou maar besig met voorbereiding vir volgende jaar maar ja, ons is nou maar besig om te bou, jy weet, so Kom ons vat die seisoen wat verby is, nê. Dit was 'n uitdagende seisoen veral wat graankwaliteit aanbetref. Ek weet julle het 'n paar van hierdie gravitasiesiewe uitgesit. Wat was die ouens se terugvoer rondom dit in terme van wat is die ROI wat hulle gekry het op dit? Kyk, so ja, ons het 'n baie geseënde jaar gehad vir verskeie redes en ons kon amper nie voorbly hierdie jaar met Cive nie en ons is baie dankbaar daarvoor. En ja, om jou te antwoord is jy weet, die kliënte in die einde van die dag jy moet SIF. Jy gaan moet SIF of jy dit self doen of jy dit by die koöperasie doen. So jy weet om die som maar net te gaan maak vir wat jou kapitale uitleg hierso is en die tonne wat jy deur omsit. Is ons kliënte baie tevrede. Jy weet, veral met die hoeveelheid grys en sifsels wat jy kan uithaal. Ek meen die persentasie as jy 6% sifsels hier kan uithaal wat ons maklik kan doen, jy weet wat haalbaar is, dan is dit vir die ouens maak dit sin aan die einde van die dag om die SIF te koop. So ek sê nou altyd gravitasie SIF, maar hierdie is meer van 'n vibrasie SIF, nê. Ja, kyk, so die twee loop eintlik maar saam, jy's reg. Ek meen hy het die gravitasiefaktor in die feit dat wanneer hy gelig gestaan het teen 'n sekere grade. Maar al sy Cive het vibrerende motors op. So dis al hierdie goede wat hier hardloop. Ja, kyk, so sy motor sit nou aan die ander kant. Jy sal sien hy het sulke rooi skakelaars aan die ander kant, Choopie. Maar ja, aan die einde van die dag verwys ons meer na hom as 'n hoë frekwensie vibrerende SIF. So elke rooi switch wat jy daar sien is 'n switch op een van die motors. So wanneer jy jou SIF aangesit het en alles hardloop, al jou screens hardloop, kan jy self bepaal watter van die motors jy wil aan of afskakel. Dis so hard jy wil vibrate. Hoe hard jy wil. Ja, presies. En dan waar's my groot voordeel rondom hoekom wil ek hierdie rigting gaan om 'n vibrasie/gravitasie SIF te doen in plaas van 'n ou tradisionele rolsif? Kyk, dit gaan maar oor die kapasiteit. Dit is die kort en die lank daarvan. Die manier hoe hierdie SIF geontwerp is en aan mekaar gesit is die tonne per uur wat hy kan doen. Dis die eerste ding. Die ene wat ons nou hierby staan, die 1812 is die 100 ton per uur SIF. Op mielies in elk geval 100 ton per uur. Op sojabone en op sonneblom gaan jy kyk na so 80 ton per uur. Ja. Maar en dan die ander ding is natuurlik die maklikheid om die Cive te ruil. Jy weet met 'n rolsif, jy weet niks teen 'n rolsif nie, maar dis maar net 'n bietjie meer gekompliseerd om jou Cive te ruil en natuurlik jou slytasie hierso is baie min. En dan sê gou vir my nê, want ek probeer nou gou dink hoe jy ek in die veld gesien het laas. Verduidelik my gou daai augertjie, want okay, kom ons begin by die beginpunt, nê. Hierdie ding hardloop dan nou, hulle gooi daar aan die bokant, tapkar kom gooi daarso in. Ja. En dan vibrate hy hom nou so deur skoon graan, ja, sifsels, so net om jou pre-cleaner wat heel bo sit, jou boonste add-on. Baie ouens gebruik hom nie. Jy gaan hom net gebruik as jy 'n probleem het met stokke, stronke, pele, daai tipe van goed. So sy motors hoef nie te hardloop nie. Daai SIF hoef nie te hardloop nie. En dan soos jy dit regtelik sê, die graan hardloop deur na jou skoon graan hardloop deur na jou hoofuitlaai auger toe wat jy dan nou maar in
waar ook al jy jou graan wil insit, in jou wa of jou dam, of jou lorries kan dit dan sommer direk wegry. Hy het 'n 5.5 kW motor op, dis hoekom hy ook daai lekker vinnige spoed kan uitstoot. Ja. En dan soos jy nou gesê het, op jou sifsel auger hierso wat ook op 'n draaitafel Dis aan is. hierdie kant, as ek kon hier kan. Ja, jy kan so daarin kyk. Hier vanaf. En hy's op 'n draaitafel, so hy kan beide kan wel 90 grade op sy as draai. Jy pivot hom nou maar net Jy daar. kan hom net pivot, ja, ag, jy vat hom sommer, jy nou vat hom sommer met die hand. En dan dieselfde met die sifsel auger. So hy haal nou vir jou verskriklik baie grys uit. Hy haal jou splits vir jou uit of jou in die geval as jy dalk oliebome het of gebreekte pitte, daai tipe van goeders kom alles hierso uit en jy kan dit in jou sakke ingooi. En ja, die meeste ouens soos jy weet hou dit dan nou maar terug. Of verkoop dit. En sien wat ek van hou is die feit dat hy mobiel is redelik eenvoudig. Haak hom in 'n trekker en dan gaan jy. Ja, dis reg. Dis reg. Wanneer jy hom gebruik, sit jy hom nou maar neer op sy pote, laat hy stil staan, Ja. maar verder soos jy sê, jy kan hom enige plek sleep op die plaas, ja. En dan het ons nou hierso 'n auger. Verduidelik my gou van die besigheid. So wat ons hier gedoen het, ons het 'n versoek gehad van 'n spesifieke kliënt af by 'n bankersite met graandamme. So dis 'n baie eenvoudige konsep. Wat ons hier wil doen is by jou graandam, jy kan jou van jou hopper af direk in die mobiele auger inlaai. Ja, Die mobiele auger voer jou graansif. Ja. En jy kan uit jou graansif uit skoon produk in jou dam ingooi. So dit is nou een van daai goeders wat jy right, luister hierso, as dit nou in die seisoentyd is dalk dit gaan soos dit lus is. Ek gooi net die goed in die silo bags en stoor hulle net. En dan as ek daar klaar is, dan kom ek nou hier deur en ek kan hom van hier af hier ingooi. Hy gaan deur sif en dan gooi ek hom in die dam of ek kan actually lorries uitlaai op hom of maak wat ek lus is. Hy het soveel plekke waar jy hom eintlik kan gebruik. Jy sal nou weet op baie plase is daar maar los augers wat rond staan. Die groot ding is net hierso is hy het ook die 100 ton per uur Ek wil net vir jou vra. So hy het 100 ton per uur kapasiteit. Dis reg. So dis 'n bil van 'n auger, verstaan? So hy is ontwerp om in te pas by die res van ons produk. En ja, daar's nou al so een of twee van hulle in die veld. Dis 'n nuwe produk wat ons gebou het. Maar sover is die ouens baie happy met wat hy kan doen. Luister, die ander ding wat ek wel sien is en wat ek nou in die fabriek ook gesien het is hoe netjies die goeders is en julle vakmanskap. Dit lyk vir my of julle nie, ek meen kyk as jy al hierdie versterkings en al die goed te kyk en ek meen jy kyk so net na die kwaliteit van die welding, dis gewoonlik 'n goeie teken van of die ouens weet wat hulle doen of nie. Wat is julle filosofie wanneer dit kom by die vervaardigingsgedeelte? Kyk, so om net aan te sluit by dit, ek het vir jou genoem, ons span is nie baie groot nie en ons staff turnover ook nie. Jy weet, en die rede hoekom ek dit vir jou noem is elke ou wat hier werk het 'n baie spesifieke taak wat hy verrig, hy of sy verrig. En ons kwaliteitbeheer is baie goed. Ons het 'n voorman wat regtig as jy die woord streng wil gebruik, maar weet wat trots vat in die produk. Ja. En aan die einde van die dag as hy uitgaan, moet hy reg uitgaan. So ons wil nie graag hê 'n ding moet terugkom met 'n raam wat gebreek is of iets nie. Ek meen so nou en dan kan 'n motor gaan of iets van die aard. Dis maar elektriese komponente. Ja. Maar ons kwaliteitbeheer is baie goed. Elke sif word hier getoets voordat hy uitgaan. Al die augers word getoets, hy hardloop, die hidrolies word getoets. So van hier af waar hy nou staan, word hy op die lorry gelaai en hy word op die plaas afgelaai. Maar jy weet en ons direkteur is ook jy weet hy's trots in die besigheid. Die besigheid kom van 1952 af. En ons naam is vir ons baie belangrik. Ons het al hieroor gepraat, maar ons kwaliteitbeheer is regtig baie goed. En ons kan dit hoor as ons die terugvoering van ons kliënte afkry, jy weet. So Right. Ek stel nou in so sif belang, né? Want ek neem aan julle het 'n redelike klompie orders vir die seisoen wat kom. ja. Hoe lank voor die tyd, hoe werk dit? Hoe loop die goed? Ja, so hierdie wat ons nou hierby staan het so te sê omtrent wel alles Hulle het al klaar base. Hulle het klaar base. Ons is besig om nog te bou, maar onder normale omstandighede het ons so 2 tot 3 weke lead time. Jy weet ons kan afhangende van wat die aanvraag is, kan ons so 3 van hulle in 'n maand bou, maar ek meen as 'n ou vir ons so
so 3 weke voor die tyd sê, dan kan ons vir hom een bou, as ons nie voorraad het nie, maar ons is nou besig om te bou reeds vir die nuwe jaar. Ja. So in Januarie en in Februarie gaan ons sewe hê wat reg staan. Maar soos ek dit verstaan, julle het 'n redelike aanvraag al klaar na die goeder, so Ja. veral vir die seisoen wat kom, dit sal beter wees om maar eerder vroeër te praat eerder as later. Ja, dit is definitief die waarheid en ja, ons praat nie hier oor prys nie, maar die ding is, jy weet, jou prys is ook nie altyd dieselfde nie, verstaan jy? So ons het 'n redelike standaardprys op hierdie produk, wat ons nie nou noodwendig sal ingaan nie, maar ons het vir jaareinde het ons 'n bietjie van 'n promosie, ek noem dit nou maar net daar. Ja. Jy weet, want ek meen, ons typer af na die einde van die jaar toe, so as daar iemand is wat belangstel, dan het ons gaan vir hulle 'n SIF hê. Maar ja, nee, wat betref die volgende seisoen se voorbereiding het ons al 'n hele paar ouens wat is maar net 'n geval van hulle moet nou maar net vir ons 'n ja-woord gee van wanneer ons dit moet bring. En ons is bevoorreg om dit te kan sê. So ja, Uitstekend. Johan, dankie baie. daar sê dankie. Right, dit is Johan hierso van Union Engineering. Okay, ek dink kort en die lank van die storie is as jy enigstens in hierdie rigting dink, nee, moet nou nie wag tot dat jy nou daar kom nie. Ek dink dit wat ek met Willem gepraat het laas, net jou sifsel komponent betaal al klaar hierdie sif op die einde van die dag, behalwe al die ander moeilikheid wat hy vir jou oplos. So, as jy belangstel, linkie bo of hier onder, kom met hulle in kontak, dan kan jy vir jou 'n gravitasie sif uittrek. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.